Goeienaand, Witrivier, is so lekker om hier so vanavond saam met jou te kuier rondom die dood en die opstanding van Jesus Christus. Het is maandagavond, 7 uur, en Goeie Vrijdag lê om die draai. En ek moet sê, soos wat Goeie Vrijdag nader kruip aan ons, is daar so amper onrustigheid na wat in een mens opbou en opbou en opbou op pad na Goeie Vrijdag toe. Soos wat die mens die passie verhaal lees en saam reflekteer oor dit waar die Jesus gegaan het en dit wat hy beleef het. Ons behandel hierdie week die vraag wat Jesus vra, en ek probeer dat die vraag ook verband hou of nabij aan die passie verhaal is, die lijdenstyd is. En die gedeelte wat ons vanavond gaan lees is Johannes 11 uit. Dit gaan oor die dood van Lazarus. En die dood van Lazarus is baie interessante plek wat die evangelie van Johannes aan dit gee. As jy sommer net so 'n bietjie deur jou Bybel blaai, dan sien jy, die dood van Lazarus word geplaas reg voor die intog in Jerusalem. En so dit lyk vir ons asof Johannes, die evangelist Johannes, was van mening dat die feit dat Jesus vir Lazarus uit die dood uit opgewek het, het in die gedagtes van mense, dit laat posvat dat Jesus iets meer is as net 'n gewone mens, en gevolglik salvel hom toe, toe Lazarus uit die dood uit opstaan, sien jy die volgende gedeelte, die Joodse raad begin toe dadelijk om Jesus dood te maak, en Jesus word toe in Betanië met nardusolie gesalf, en die volgende oomblik is dit die intog in Jerusalem in. So hierdie opwekking van Lazarus uit die doodtyd is hier in die doodsnikke tyd van Jesus se bediening. En binnen hierdie verhaal vind ons ook 'n baie interessante vraag wat Jesus aan sy disciples vra. Kom ons lees uit Johannes 11 uit. 'n man met die naam Lazarus was siek. Hy was van Betanië, die dorp waar Maria en haar suster Martha gewoon het. Martha was die vrou wat met reukolie die Here gesalf en sy voete met haar hare afgedroog het. Dit was haar broer Lazarus, wat siek was. Die susters het iemand na Jesus toe gestuur om te sê, Here, hy vir wie u lief is, is siek. Toe Jesus dit hoor, het hy gesê, hierdie siekte sal nie op die dood uitloop nie, maar op die openbaring van die wonderbaarlike mag van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Nadat hy gehoor het dat Lazarus siek is, het hy echter nog 2 dae op die plek gebly waar hy was. Eers daarna het hy vir sy disciples gesê, kom ons gaan terug na Judea toe. Die disciples sê toe vir hom, Rabbi, nou die dag nog wou die Jode u stenig en gaan u nou weer daarheen? En Jesus antwoord, is daar nie 12 uur in 'n dag nie? As iemand in die dag loop, struikel hy nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Maar as iemand in die nag loop, struikel hy, omdat hy nie die lig het nie. En hierna het hy vir hulle gesê, ons vriend Lazarus slaap, maar ek gaan hom wakker te maak. En die disipels sê toe vir hom, Here, as hy slaap, sal hy mos gesond word. Jesus het van Lazarus se dood gepraat, maar hulle het gedink hy praat van die gewone slaap. Toe sê Jesus vir hulle reguit, Lazarus is dood, en om julle ontwil is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle in my kan glo. Maar kom ons gaan na hom toe. En Thomas, wat ook Didimus genoem is, sê toe vir die ander disciples, kom ons gaan ook, sodat ons ook saam met hom kan sterwe. So verskriklike interessante gedeelte, en ons lees ons nou ook weer, baie soos met die wonderverhale, fokus ons baie keer, ons baie lief vir die gedeeltes waar die ontknoping plaasvind, waar die wonderwerk plaasvind, het sy waar die brood vermeerder, of waar Lazarus uit die doodheid opgewek word, maar binnen hierdie gedeelte was daar 'n vraag wat Jesus gevra het, nie om informatie te kry nie, maar om die disciples bewus te maak van iets anderste, om hulle te laat reflekteer. En daai vraag, ek wonder of jy gehoor het, dit is in vers 9, Jesus het geantwoord, is daar nie 12 uur in 'n dag nie?
Nou, wat zal dit betekenen als Jezus voor zijn disciples vraagt: is daar niet 12 uur in een dag nie? En nog meer, hoe kunnen ons het van toepassing maken ook op ons leven? Hoe is het relevant voor ons? So, wat baie interessant is, is die gedeelte dat dit uitbreide op dat Jezus eerst 2 dagen nadat hij die berig ontvang het, dat Lazarus ziek is, het hy besluit om te gaan. Nee. En dit is nogal een kritische moment, die feit dat Jezus so lang gewacht het, want hy duidelijk het hy een ander plan gehad wat hy wou hê wat tot stand moet kom. En toe hy nou besluit het, nou gaan ons, toe sê hy vir die disciples nie, nou gaan ek nie. Hy sê, kom ons gaan. Hy sê, die disciples moet saam met hom gaan. En die disciples protesteer geweldig. Ons sien, hulle is dadelijk beswaard. Nee, nee, dit lyk vir ons asof het nie, dit is nie een disciple wat uitgesonder word en gesê word vir ons, soos dit was Andreas of Filippus nie. Dit klink vir ons, dit was al die disciples, was daar consternatie onder hulle en hulle het allemaal gesê, maar Jesus is u laf, dit kan ons nie gebeur nie. Net nou die dag nog is u amper daar doodgemaak. Nou die gedeelte waarna hulle verwys vind ons in Johannes 10 vers 31. Net so paar bladsye terug vers 31 in die 10de hoofstuk sien ons dat hulle Jesus toe wou stenig en dis hoekom hulle sê hier in vers 8 die disippels, die hele disippelkring is toe in consternasie. Hulle sê toe vir hom: "Rabbi, nou die dag nog wou die Jode u stenig en nou gaan jy weer daarheen?" Met ander woorde, so hulle ontsteltenis, deur hulle ontsteltenis, probeer hulle eintlik vir Jesus sê: "Jesus, verduidelik u besluit aan ons. Hoe is dit dat u nou wil teruggaan na daai plek waar u amper doodgemaak is?" En ons sit iets anders te ook agter hulle vraag, en dit is dat hulle ook wil hê dat Jesus vir hulle dit moet kan regverdig hoekom hy hulle lewens ook in gevaar stel. Want as hulle hier in hoofstuk 10, as hulle leermeester hier in hoofstuk 10 vers 31 gevangen geneem sou word en doodgemaak sou word, sou hulle, wat die volgelinge van daardie leermeester is, dit definitief nie vrygespring het nie. Wat goed is vir die leermeester is goed vir die leerlinge. En dit is hoekom ons byvoorbeeld sien dat Petrus ook daar by die diensmeisie ontken dat hy een van Jesus' vriende is, want hy weet, as die oomblik as hy geassocieer word met Jesus, gaan hy self de lot om toeval. So hy probeer homself eerder distansieer van Jesus. En ook hier sê die disciples, joh, dit is erg vir ons om te dink, u is bereid om u lewe so in gevaar te stel by 'n klomp mense wat u wil doodmaak, maar kan u dit regverdig dat ons, dat u ons lewens ook per definisie saam met u sin in gevaar stel? Dit is die eerste keer dat hulle so naby aan die dood was, nee, die dood deur gepepel wat hulle leermeester en gevolglik vir hulle ook wou doodmaak. En ons weet dat dit agter die disippels se beswaardheid en hulle protes was, want dit is waarmee die gedeelte afsluit. Hierdie gedeelte wat ons vanaand gelees het, sluit af met die woorde van Thomas, wat dan op die ou einde sê, Thomas, wat ook Didymus genoem is, sê toe vir die ander disciples: "Kom, ons gaan ook, sodat ons saam met hom kan sterwe." So dit sê vir ons hierdie disciples, agter hulle protes was 'n besorgdheid oor hulle eie veiligheid. Nou wil ek jou net hier so vra, het jy al ooit gevoel dat om Jesus te volg jou lewe moontlik kan bedreig? Was jy al ooit bang dat om 'n disipel van Jesus te wees, dalk jou gemak en jou gerief in gedrang kan bring? Dis teen hierdie agtergrond wat Jesus toe die volgende vraag vra, van is daar nie 12 uur in 'n dag nie? Dis teen die agtergrond waarteen ons dit moet verstaan, daai vraag van hom moet ons verstaan teen die agtergrond van sy disipels se besorgdheid oor hulle eie wel en wee. Hy vra vir hulle, is daar nie 12 uur in 'n dag nie? Nou, dit is baie interessant hoe die tydsindeling van die antieke wêreld gewerk het. In die antieke wêreld is 'n dag getel vanaf sonsopkoms tot sonsondergang. En hulle het hierdie tyd van daglig
verdeel in 12 dele, in 12 ure. Maar die interessantheid van dit is, dat afhangend van wat er seisoen jy in was, was ons nou meer of minder daglig. So met andere woorden, die 12 ure van de dag is nie elke uur, of kom ek sê, in afhangend van wat er seisoen jy is, is die uur nie altyd uur lang nie, nou, dit kan minder of meer wees. Want baie keer is daar meer daglig, mos nou in die somer, as in die winter. So, en ons moet verstaan dat slegs in die daglig kon hulle gewerk het. As het donker geworden het, as die son eers gesak het, dan was dit stik nacht donker. Dat was nie, soos in ons tyd, straatligte nie. Jy kon nie in jou huis maar net gegou die skakelaar aanskakel en dan sal lig nie. Jy kon nie met jou selfoon se flitsie bietjie rondlig en ietsie soek nie. As het donker is, is het donker. As jy iets gedoen wil hê, dan moet jy kyk na dat jy dit doen in die daglig. Dis jou werksdag gewees. Nou, die interessantheid is dat as hulle kyk na hulle werksdag, dan het hulle natuurlik nie horlosies gehad om te sien hoe laat het is. Die enigste manier hoe hulle kon weet hoeveel tyd daar in die dag oor is, is deur te kyk na die son. Hulle het nie die luksheid gehad van hoe horlosie nie. Daar was nie 'n meganiese ding, 'n meganiese werking wat hulle gehad het om te kyk hoe laat het was nie. Hulle het gekyk na die son en op afhangend van waar die son sit, die son gepeil op en dan bepaal hoeveel uur daar nog oor is vir daardie werksdag. En wat Jesus hierso suggereer in hierdie gedeelte, is dat hy die son is in die lewe van die disippels. Hoor weer wat sê hy hierso. Hy sê, as iemand in die dag loop, struikel hy nie, omdat hy die lig van hierdie wêreld sien. Met ander woord, hy sê vir sy disippels, julle loop in die dag, want julle sien die lig van die wêreld. Hy sê, hy is die son, hy is die ene op wie hulle oë gerig moet wees. En hy suggereer baie definitief ook na die Ou-testamentiese gedeelte, soos in Exodus, waar die volk se oë op die vuurkolom was. Waar as die vuurkolom beweeg het, het die volk saam beweeg. Die vers 10, die volgende gedeelte, sê dan, maar as iemand in die nag loop, struikel hy, omdat hy nie die lig het nie. Die oorspronkelike gedeelte sê letterlik, dat as iemand in die nag loop, struikel hy, want daar is nie lig in hom nie. Ons is afhanklik van die lig van Jesus. En net soos wat die antieke mens se oë gerig was op die son, so moet ons oë gerig wees op Jesus. So in effect sê hy vir sy disippels, vertrou my. Vertrou my leiding. Dis tyd om te gaan. Ek weet dit is gevaarlik, ek weet ons is amper doodgemaak, maar vertrou my leiding. Kom saam. Wat beteken dit as Jesus in ons tyd vir ons vra, is daar nie 12 uur in 'n dag nie? Sjoe, ek dink wat die vraag in my losmaak, is dat hy van my ook vra om sensitief te wees vir sy leiding. Om nie van sy leiding iets meganies te maak, asof dit maar net outomaties gebeur nie. Waardeur jy gaan maar net deur die motions nie. Soos wat ek outomaties maar net na my meganiese horlosie kyk, en dan weet hoe laat is dit nie. My oë moet ook op, soos wat die antieke mense ook die son gerig was, en daar 'n stuk afhanklikheid was, om te weet waar trek die dag. So verwag die Here van sy navolgers, van my en van jou, sy disippels, dat ons oë gevestig moet wees op Jesus. En as hy beweeg, dat ons beweeg. Dat ons sy leiding vertrou. Dit waarmee hy besig is. En dis maak dalk die volgende vraag los, is waarmee is hy besig in jou lewe op die oomblik? Waarmee is hy besig in hierdie wêreld op die oomblik? En ek kan nie namens jou praat nie, miskien gaan jy vanaand sê, wel, met alles wat in die wêreld op die oomblik aan die gang is, skep die Here 'n unieke geleentheid vir jou, om in die verhouding met jou hartsmense opnuut te belê. En dan is dit wat die Here op die oomblik doen in jou lewe.
En wees dan daar waar hij op die oomblik werk. Misschien gee die Heere een unieke geleentheid voor jou om in jou vereenvoudiging met hom te belê. Jy het net skielik meer tijd op hande. Moet nie hierdie geleentheid mis nie. Hou jou oë gevestig op Jesus. Hou jou oë op soos wat sy disciples en die mense van daai tyd se oë gerig was op die son om te weet waar trek die son en hoeveel ure is daar op in 'n dag oor. So moet ons oë gerig wees op Jesus. En ons moet sy leiding kan vertrou. Kom ons bid saam. Here Jesus. Vanaand bid ek maar net dat ons nie sal staat maak op 'n meganiese deur die motions gaan van godsdienst nie. Ek bid Here dat ons waarlik ons oë gerig sal hou op U, dat ons sensitief sal wees vir U leiding, vir die manier waarop U in ons gees ook ons sensitiseer vir dit waarmee U tans in ons lewens mee besig is. Mag ons ons oopstel vir U. Mag ons U ook vertrou met dit waarmee U besig is, waarmee U besig is in die wêreld, waarmee U besig is in ons eie lewens ook. En mag ons U tot so mate vertrou dat selfs as dit vir ons voel of ons gemak en ons gerief en ons veiligheid in gedrang kom, soos wat hierdie disippels gevoel het, dat ons nog steeds kan sê, ons oë is op U. Amen. Vriende, ons praat baie nou oor die son, maar gaan kyk 'n bietjie na die maan vanaand. Die maan is pragtig. Ons Here is groot.